Dag sê seuns en dogters. Ons gaan vandag 'n bietjie kyk na een van die heel bekendste psalms in die Bybel, Psalm 23. Baie van ons kan dit opsê, ons ken dit uit ons kop uit. Die Here is my herder. Een van die bekendste 5 woorde in die hele Bybel. Nou koning Dawid was baie slim. Hy was koning gewees, hy het baie van die psalms geskryf, maar toe hy jonger was hy 'n skaapwagter wat sy pa se skape moes oppas. Isaï se skape het in die veld gewei en Dawid was verantwoordelik om vir daai skape te sorg. En baie keer was daar gevaar, soos bere en leeu's wat die skape wou aanval. Dan moes Dawid daai skape verdedig en beskerm met sy lewe. Nou wil ek julle gou 'n kort storie vertel. Benny het op 'n plaas gebly en hy was baie lief om ketty te skiet, teiken te skiet met sy ketty. En eendag in die winter, het was laat in die middag, loop hy weer in die veld en hy konsentreer so om teiken te skiet, dat hy nie kyk waar hy trap nie, en hy trap binne in 'n ertvarkgat. En hy swoop sy enkel so erg, dat hy nie kan vorentoe of agtertoe nie. En hy toe maar op die grond gaan sit en gewonder, wat gaan hy nou doen? En dit het begin laat word en dit het begin donker word en hy begin rondkyk of daar nie dalk wilde diere is nie. En toe onthou hy van 'n story wat sy juffrou net die vorige week vertel het. Sy het gesê, as daar ooit gevaar is, as jy bang of benoud of alleen is, dan vat jy jou hand, jou linkerhand, en jy maak hom oop, en jy begin by die pinkie, en jy sê, die Here is my herder, en jy hou jou wysvinger styf vas, en jy los hom nie, want dan elke keer herinner jy jouself, die Here is my herder. Ben jy dit toe gedoen? En later die aand, toe sy pa daar opdaag na lang soektog, toe kry hulle Benny nog steeds daar op die grond, waar hy sy wysvinger styf vashou. Maar weet julle, sy pa het niks gesê nie, hy het net geglimlag en Benny oor sy hare gevryf, want hy het geweet, hy het die story geken, want Benny het hom net die vorige dag vertel, wat sy juffrou hulle geleer het. Die Here is my herder. Nou gaan ons bietjie kyk, ouens, na elke woord van die 5 woorde. Die Here, die almagtige God, skepper God van hemel en aarde. Nie sommer enige afgod nie. Jesaja was baie kwaad vir die Israeliete, want hulle het beelde gemaak van hout en van goud en van klip, en dan het hulle voor hierdie beelde neergebuig en hulle aanbid. En hy het gesê, maar hoe kan dit moontlik wees? Dis dan 'n dooie stuk hout of 'n dooie stuk klip. En hy kan nie praat nie, hy kan nie beweeg nie, hy kan hulle nie help nie, want hulle het dan self die beeld gemaak. Nee, ouens, ons aanbid die skepper God van hemel en aarde. Die Alfa en die Omega, die begin en die einde van alles. El Shaddai kan ons hom noem, né? Hy is die Here van vrede, Jehovah Shalom. Hy is die Heilige Een. Hy is die alwetende, alsiende, alhorende, alomteenwoordige God, wat alles weet, alles sien, alles hoor. Hy is ons betroubare heerser, wat vir ewig en ewig gaan leef. Die koning van die konings. Hy is ons voorsiener God, Jehovah Jireh, né? Hy is Jehovah Rapha, dit beteken geneeser God, wat ons gesond maak. En ons kan hom ook die onsagwekkende noem. Dit beteken in Engels, awesome God, 'n baie mooi woord. Die Here is ons herder. Die tweede ene is Here. Heer of meester. Ons kan ook sê Adonai. Ons Abba Vader, ons Abba Here, ons Papa God wat vir ons sorg. Die fontein wat lewende water gee, wat nooit sterf nie, wat altyd dieselfde bly. Wie se naam bo alle name is, die Here wie my lief het, wat nooit teruggaan op sy beloftes nie, die Here wat die wêreld so lief gehad het, dat hy sy enigste seun gegee het om aan die kruishout gekruisig te word, sodat ons kan lewe. Die Here van ons is almagtig. Die Here is my herder. Die Here is die groot Ek is, Jehovah Shammah, sê ons.
Die Here is lewe. Die Here is die lig van die mensdom. Ons kan ook sê God is liefde. God is my skild. Hy is my veilige vesting, het koning Dawid gesê, my fort. Hy is my prins van vrede. Hy is my lig en my waarheid, staan in Psalm 43. Hy is my krag, my anker, my kompas. Hy is my sterkte en my beskerming, staan in Psalm 118. Nou kom ons by die volgende ene. My, wat so belangrik is, die Here is my herder. Die Here is my vriend. Hy is my hemelse koning. Hy is my krag en my erfdeel vir altyd en altyd. Dawid sê vir ons so mooi, hy is my toevlug, een na wie ek vlug, nee. Hy is my leidsman en my sterkte, my skuilplek in tye van nood. Hy is my veiligheid, my vrede, my blydskap. Die Here is my herder. En ouens, dan kom ons by die laaste ene, herder. Die Here is my leier. Hy loop voor. Hy is my wagter, my beskermer. Hy ken my soos die skaapwagter sy skape ken. Hy weet precies wie ek is. My herder loop voor en ek volg hom, want hy ken die pad. Ek vertrou my herder. My herder beskerm en bewaar my teen enige gevare. Hy ken my stem. Hy stel belang in wat ek doen. Hy gaan soek my as ek verdwaal, soos Benny se pa hom gaan soek het. Hy red my van gevaar, soos Dawid die skape moes red van die gevaar wat hulle bedreig het. My herder dra my as ek te swak is om verder te loop, tot waar ek veilig is en waar hy my weer kan neersit. En my herder lei my na waters waar rus is en na groen weivelde. Onthou ouwens, moet ek nooit vergeet nie, die Here is my herder. Kom ons bid saam. Baie dankie Here, dat U ons herder is. Help ons om U te volg en te vertrou. Ons loof U. In Jesus' wonderlike naam vra ons dit. Amen.